Maar ons weet wat hierso gebeur het. And what happened there. So it's not a gender war of blaming each other. Because sometimes it's often the conditions we as women build in our homes wat ons nie ons stiefkinders wil aanvaar nie. Waar ons ook dinge voor ons seunkinders doen wat ons nie veronderstel het om te doen nie. Dat ons nie ons kinders kerk toe vat nie, ons bid nie in ons huise nie. Die dinge wat ons as ouers doen, ons drink, vloek en beklei voor ons kinders. Daai is nie 'n storie van manne en vroue nie. Is ons families wat uitmekaar uit is. En is hoekom ons vandag hier sit. Want die mense wat dit gedoen het, kom van plekke waar die familie, the dysfunction, die Here is nie meer daar nie. Dat die Here terugkom by ons. Dat ons mekaar begin sien as mense en dat ons besef ons kan dit nie doen nie. Ons kan nie meer so hê nie. Ons kan nie elke dag so nie. Ons polismense wat daar staan, is moeg om lyke op te tel. Die dinge wat hulle sien, wat ons doen. It cannot go on like this. So I agree with Chief. We forgive, but we seek.